Ek wil sommer nou vir Abri vra of jy kan inkom, aansluit by my. Dankie, Abri. Dankie, Herman. Ek gaan gou vinnig net vir die wat nie weet nie 'n kort agtergrond gee van Bergsig se betrokkenheid in Noordoos-Mosambiek. In 94 begin, byna dieselfde tyd as julle, en dit het begin met Dani wat ons uitgestuur het. Hy en Bonnie opgegaan soontoe. Van die begin af was daar baie nou samewerking met die pastore. Kan jy bietjie harder praat? Volume opsit asseblief. Ek kan. Daar was baie nou samewerking met die pastore gewees, aanvanklik Matanda en Besitala, en daarna die ring wat gestig is, en nou die volle ERM wat betrokke is in die hele gedeelte wat ons nou van praat, Niassa ensovoorts. In 1995 het ons begin met 'n vennootskap saam met Helderberg en dit het wonderbaarlik gegroei en dis net absolute seën om met nog 'n gemeente te gesels. So ons is so bly dat ons nou op pad is om ook saam met julle die vennootskap uit te brei. Dani het teruggekom op 'n stadium, Kobus Eksteen is opgestuur soontoe, hy het teruggekom en toe het die ERM die wonderlike besluit geneem om self sendinge uit te stuur, soos wat julle nou bewus is van. Gandali is gestuur na Mavago toe en Isilage na Lichinga toe die afgelope klompie jare. Lichinga is maar nou kort in Augustus eers. Maar die wonderlikheid daarvan is dat die ERM absoluut wil saamwerk met ons as Suid-Afrikaanse gemeentes. En vir my die beste saak is dat in 1994 het ons met Dani gekommunikeer via fax, wat hy oor die grens moes gaan na Malawi toe en dan kon ons so hier en daar 'n woordjie uitkry na mekaar toe. Verlede Sondagoggend vroeg kry ek 'n boodskap van Gandali. Een van sy gemeentelede se kinders het poisonous, giftige vrugte geëet. Hulle sê hy noem dit groente, maar dit is eintlik vrugte want dit lyk soos lemoene. En 4 kinders is dood, net daarso. En hy het onmiddellik gevra dat die vennootskap moet instaan, saam bid en die pad vorentoe volg. Die opvolg daar was gewees, ek en hy het besluit, of ons het saam besluit, dat die administrator van die Mavago gemeente moet genader word, dat daar kan onmiddellik kennisgewings uitgestuur word vir die gemeentes, vir die hele Mavago area, en ook wyer as dit, want is nou mos maar die hongersnood seisoen in Mosambiek, wat die mielies is op en daar's nie kos nie. So die kinders eet enigiets wat hulle kan kry. En die lekkerte is die samewerking wat ons tans het met beide Isilage, met die ERM en met Gandali in Mavago. Ons is een groot vennootskap wat dit net lekker maak, want dit gaan oor die saak van die Here, oor die uitbreiding van sy koninkryk. Dankie.